Goeiemorgen in die mooie naam van ons koning Jesus. Wat 'n voorreg is dit weer vanmôre om saam met julle God se woord te kan bedien. Wat 'n week het ek gehad terwyl ek my voorberei vir die woord van die Here. En in hierdie maand doen ons die tema dat ons we exposing Satan's devices. En is so ironies, in hierdie week was ek so getempted en so deur baie dinge in hierdie week gegaan. Maar die Here bring my by 'n gedeelte vanmôre wat ek met julle wil deel in hierdie seisoen wat ons vir onsself in bevind. Baie kere dink 'n mens dat ja, ons is gesafeguard. Baie kere dink 'n mens dat ek is fine. Jy weet dat dinge kan nie naby my kom nie. Verstaan? Ek bid, ek doen wat ek moet doen. Maar in hierdie week het ek weer kom leer om nie hoe belangrik dit is om gedurig voor die Here te kom. Hoe belangrik dit is om gedurig vir jou toe te maak en gedurig voor die Here te neer te buig en vir die Here te vra om jou te beskerm, jou familie en die wat na jou is, vir selfs die medegelowiges te bewaar en te beskerm. Jy weet, en in hierdie week het ek nie goeie nuus gehad, ek het nie goeie nuus gekry nie. Jy weet dat ons lewe in 'n tyd waar COVID-19 is the talk of the town. En vir 'n hele tyd was hierdie ding ver van my af. Jy weet, vir 'n hele tyd was hierdie COVID-19 was maar net 'n storie wat ek aan hoor by ander mense. Ek sien dit op die nuus, ek sien dit en dit is nie so regtig dat dit vir jou raak nie, totdat dit in jou kraal gebeur, totdat dit gebeur en jy besef die realiteit daarvan. En in hierdie week was ek gekonfronteer dat mense wat na my is met hierdie virus geslaan is. En jy weet, die realiteit slaat vir my nader en het ruk my om te besef dat hoe belangrik dit is om vir ons altyd voor die Here te bring. En dit bring my vanmôre by die plek wat ek met julle wil deel, uit die plek uit vanmôre. En ons skryf skriflesing vanoggend in Matteus 26. Vanaf vers 36 tot 46. Ek gaan nie die hele gedeelte vir julle lees nie, maar ek wil vanoggend klem lê op vers 41, waar die woord van die Here sê, Jesus sê vir sy disippels, hy sê, wees waaksaam en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. 'n Mens se gees is welgewillig, maar jou liggaam hou nie altyd by nie. En 'n ander vertaling sê dit so mooi, hy sê die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Nou ons sien in hierdie gedeeltes Jesus in die tuin van Getsemane. En Jesus en van sy disippels is daar besig because dat die kruisiging is al hoe nader en is word al hoe meer 'n werklikheid in hierdie tyd. En ons sien dat Jesus praat met sy disippels en hy vat vir Petrus en twee van sy seuns wat hy saam met hom te gaan bid. En terwyl hy vir hulle sê, wag hier en waak saam met my, gaan hy eentjie verder en hy gaan bid. En terwyl hy terugkom, gewaar hy dat hierdie manne is aan die slaap. En hy bestraf hulle en hy sê vir hulle, julle kon nie 'n uur saam met my waak nie. Julle kon nie 'n uur saam met my in gebed staan vir hierdie beker, hierdie bitter beker wat op pad is om na my toe te kom nie. Hy sê vir hulle weer 'n keer, 'n tweede keer sê hy vir hulle, waak weer saam met my, wag weer saam met my, want ek gaan gou 'n bietjie bid. En terwyl hy terugkom, sien hy dat hierdie manne se oë kan skaars oop bly, sê die woord van die Here. Hulle oë kan skaars saam met hom intree, saam met hom wakker bly, so het die moegheid hulle oorval. En by die derde keer sê hy vir hierdie gedeelte wat ek vanoggend saam met julle wil deel. Hy sê vir hulle, waak en bid ten alle tye. Hy sê, want die gees is welgewillig, maar die vlees is swak. Nou ek wil vanoggend my eerste punt wil ek met julle deel. Ek wil vir u sê, dierbares, daar is baie kere wat die Here vir ons 'n opdrag gee. Daar is baie kere wat die Here vir ons 'n taak gee om te verrig. Net so het hy vir Petrus hulle 'n taak gegee om vir hulle te vra, waak en bid net 'n bietjie. En baie kere sê die Here vir ons moet hierdie taak moet ons verrig. Daar is 'n ding wat ons moet doen vir hom, maar daar is baie kere wat ons oorval word van moegheid. Daar is baie kere wat ons oorval word van swaarheid, baie kere wat ons oorval word van druk,
en daar is kere wat ons aan die slaap gesus word, deur die omstandighede, deur die dinge van die lewe, deur die vyand wat ons aan die slaap wil sus, en ons kry nie die kans om te waak teenoor die Here, en saam met die Here nie. En my eerste punt vanoggend, wil ek vir julle sê, wees ten alle tye waaksaam. Ons lewe in 'n tyd dierbaar is, waar dit genoodsaak vir ons om waaksaam te wees. Dit is genoodsaak vir ons om op ons hoede te wees. Dit is genoodsaak vir ons om altyd on guard te wees. En herinner my aan 'n security company. 'n Security company is altyd daar, because hulle is daar om mense se plekke of komplekse of huise uit die company is daar om mense te beskerm. Nou gedurende die dag is daar mos altyd beweging in 'n sekere area. Mense werk miskien by die gebou, mense werk miskien by die huis. Daar is altyd is daar mense. So hierdie security company het maar net 'n random check wat hulle deur die dag doen. Hulle ry miskien verby die gebou, hulle ry miskien verby die huis of in die strate wat hulle moet doen. So daar's net so 'n random check, because daar is genoegsame sigbaarheid en visie wat jy kan sien deur die dag. Jou visie is nie so beperk nie. Jy kan sien dinge. En daar is mense wat jou kan alert maak oor wat gebeur. Maar die ball en die game change wanneer dit in die aand kom. Want wanneer in die aand is dit donker. Jou sig is nie altyd so goed nie. In die aand kan jy nie altyd dinge so sien, soos jy in die dag moet sien nie. Jy moet extra cautious wees. Jy moet extra vigilant wees. In die aand as 'n sekuriteitsmaatskappy moet jy extra ingespan wees. Daar is miskien meer mense nodig om op die nagskof te werk. Miskien is die area wat die gebou in is miskien 'n bietjie gevaarlik. Daar is miskien klomp bendeaktiwiteite of mense wat inbreek. So jou inspanning moet meer sterker wees, moet meer knap wees, moet meer naugeset wees, moet meer ingetoe wees. En in die aand moet jy extra vigilant wees vir die aanslag van die vyand en van die wat miskien wil kom inbreek en roof en plunder. Nou ek wil vir jy bemoedig, kind van die Here, miskien is jy in 'n donker tyd, miskien is jy in 'n plek waar ek vir jy voel dat die vyand het donkerte oor jy gebring. Ek wil vir jy sê, daar is een manier hoe jy ingetoe kan wees, hoe jy ingeskerp kan wees, en dit is wanneer jy waaksaam is, wanneer jy meer op die hoede is, wanneer jy meer gebed het, wanneer jy meer ingetoe is met die wil en die wee van die Here. Ek wil vir jy sê, die maatskappy, die sekuriteitsmaatskappy, hulle moet in die aande, moet hulle extra cautious wees. Ek wil jy sê, kind van die Here, in hierdie seisoen moet jy extra cautious wees. In hierdie seisoen moet jy extra ingetoe wees. Jy moet extra wees, because die vyand, hy's aan buitekant, hy lurk daar buitekant, hy wag net vir 'n donker geleentheid om in te kom. Hy wag net sodat jy mismoedig moet wees. Hy wag net sodat jy nie meer hoop moet hê nie. Dan probeer hy inkom van alle oorde af. Maar ek wil vir jy sê, kind van die Here, is tyd dat jy waaksaamheid toepas. Is tyd dat jy moet waak. Die Bybel sê in 'n ander gedeelte, sê die Bybel, hy praat so mooi van, hy sê bid en waak gedurig, sodat die vyand nie 'n inkomkans mag hê nie. Ek wil vir jy sê, kind van die Here, moenie ignorant wees nie. Ek wil vir jy sê, moet nie dink dat dit nie met u kan gebeur nie. Moet nie dink dat dinge nie na u kant toe kan kom nie. Maar ek wil vir jy vanoggend sterk bemoedig, en ek wil vir jy sê, wees waaksaam ten alle tye. Nou ek wil gou vinnig, wil ek die waaksaamheid in 2 punte, wil ek dit afbreek. Ek wil jy sê, daar is 'n paar dinge wat u teen in hierdie seisoen, moet u waak teen hierdie dinge. En die 2 dinge wat ek wil sê, waak teen die eie ek wat wil oorvat. Ek wil vir jy sê, in hierdie tyd is almal so consume, almal is so behep met hulle moet alright wees, my familie moet alright wees, my vriende moet alright wees, die wat in my kraal is moet alright wees. Maar ek wil jy sê, so baie kere kan die selfies net se inskoop, so baie kere kan die eie ek oorvat, en dit is wat die enemy op wil ry, want hy wil jou afhanklikheid van die Here wil hy steel. Hy wil steel die ding waar jy toe volkome vertrou op die Here het, wil hy van jou af weghaal. Maar ek wil jy sê, jy moet waak daarteen. Jy moet sorg dat die Here altyd die prioriteit nommer 1 in die lewe is. Die eie ek wat so na voor wil kom. Jy word miskien in hierdie seisoen, word jy baie kwaad. Jy word miskien in hierdie seisoen, as jy baie opgewerk, en voel vir jy weet nie wat jy kan doen nie. Dinge wat jy vir jy kwaad gemaak het, jy maak nou vir
wat, jy kan nie miskien die familie hanteer nie, want julle almal is op lockdown, jou patience is maar min. Ek wil jou sê, kind van die Here, jy moet waak teen daai ding, because het mag miskien in hierdie seisoen voel vir jou, ek kan miskien so 'n uitbarsting hê, maar in 'n volgende seisoen is dit 'n nadelige ding vir jou. Ek wil vir jou sê, waak daarteen. Waak daarteen, waak teen die eie ek, wat so baie keer na vore wil kom, die eie ek wat sê, jy sê nie vir my nie, dit is hoe ek dinge doen, kind van die Here, waak daarteen, waak daarteen, in die naam van die Here. Die tweede ding wat jy moet voorwaak, is jy moet die hart bewaar. Waak teen die feit dat die vyand die hart wil manipuleer. Waak daarteen dat die vyand die hart wil sleg maak. Die Bybel sê dat die oorsprong van die lewe kom uit die hart uit. Ek wil sê, kind van die Here, bewaar u hart. Bewaar u hartstoestand. Ja, dinge gaan miskien in hierdie seisoen nie soos u dit wil hê nie. Dinge gaan miskien in hierdie seisoen nie hoe u dit gedink het nie. Dit is miskien moeilik in hierdie seisoen en u het klomp vrae by u, maar ek wil sê, moenie laat die hart behard word nie. Moenie dat die hart verhard word in hierdie seisoen nie. Moenie dat die hart oorsprong dan al lelike dinge in die hart kom en dat die slegte dinge openbaar nie. Ek wil sê, mag jy altyd die aroma van Christus Jesus openbaar. Mag die vyand nie reg kry om die hart te vul met 'n klomp negativiteit nie, maar mag jy altyd vol moed wees vir die Here. So jy moet die hart bewaar in hierdie seisoen. Bewaar u hartstoestand, want dit is waar die vyand wil inkom. Van die oorsprong van die lewe is uit die hart uit. Bewaar u hart teenoor die familie. Bewaar u hart teenoor die vriende. Bewaar u hart teenoor die werksmense. Ek weet in hierdie tyd maak die baase miskien 'n baie slegte opinies. Hulle vra baie van u. U is miskien al veel bevange, miskien vir hierdie seisoen. Maar ek wil vir u sê, kind van die Here, bewaar u hart. Bewaar u hart en waak teenoor die hart. Esegiel sê die Here moet die hart van klip uithaal en hy moet weer 'n hart van vlees binne in ons sit. Ek wil sê, as die hart miskien in hierdie seisoen verhard het, as die hart miskien in hierdie seisoen kom sleg word, dit kind van die Here, wil ek vir u sterk bemoedig in hierdie môre uur, dat u hart weer moet neig na die Here, dat u hart weer moet terugbring na hierdie koning Jesus, dat ons harte weer oop sal wees. Daar's 'n lied wat sê, a heart like yours is my desire. Mag ons harte weer tot klop en brandend wees, soos koning Jesus sinne is in hierdie seisoen. Het vat my na my tweede punt vanmôre. En Jesus sê vir die disippels, hy vra vir hulle hierdie vraag, die opdrag wat hy vir hulle gee, die eerste een is dat hulle moet waak. Die tweede opdrag wat hy vir hulle gee, is hy sê vir hulle, bid saam met my. Ek wil vir u sê, dierbares, my tweede punt is, bid gedurig in alle omstandighede. Die vyand, as hy ding is wat die enemy van jou wil beroof, is dit jou gebedslewe. Hy wil hê, because gebed is die ding wat vir ons in aanraking, en dit sit vir ons in verhouding met die koning. Dit is ons kommunikasie, dit is ons two-way radio. Ons kan praat met die Here deur gebed, maar as 'n ding is in hierdie seisoen wat die enemy wil doen, hy wil jou off guard kry, en dan wil hy ook hê dat jou kommunikasie, jou gebedslewe met die Here, het moet in skerwe lê. Want ek wil vir u sê, dit is gebed wat God se hand aan werking sit. Ons sien in die boek van Jakobus, die Bybel sê, Jakobus skryf, hy sê die vurige gebed van die regverdige het 'n kragtige uitwerking. Ek wil vir u vra, ek wil vir u saats in die spirit vanmôre. Ek wil vir u sê, kind van die Here, bid gedurig. Ek wil vir u sê, in elke omstandighede, in elke situasie, al gaan dit goed, al gaan dit sleg, al lyk dinge nie lekker nie, ek wil vir u sê, bid gedurig. Want ons sien ons voorbeeld kry ons by koning Jesus, toe hy sien dat sy tyd is naby, sodat die kruisiging moet kom. Wat was die ding wat hy gedoen het? Hy vat sy disippels saam na die tuin van Getsemane en hy gaan bid teenoor die Here. Ek wil vir u sê, maar een ding wat hy gedoen het, hy het 'n selfish motive uitgebid nie. Hy het gebid uit 'n plek en hy het gesê, Here, as dit u wil is,
Ek wil vir sê, kind van die Here, as daar ding is wat u moet doen in hierdie seisoen, as dit om die wil van die Vader te bid vir u lewe. As dit om die wil van die Vader te bid, want die vyand wil ons, hy wil hê ons moet ons eie motiewe na vore bring, maar ons moet die Vader se wil bid in hierdie seisoen. Ek wil vir u sê, diebares, ek wil nog 'n voorbeeld met u maak oor die krag van gebed. Die Bybel sê dat koning Jehoshaphat, hy hoor dat die volk is besig om te kom, om hom te verslaan. Maar die woord van die Here sê, hierdie koning roep 'n vas en gebedsdag uit. En die Bybel sê, hy kry die antwoord al in die gebed al, kry hy sy antwoord. En terwyl hy die worshipers die next dag uitstuur, sê die woord van die Here, het God, die enemies wat vir hulle attack het God die mekaar gemaak, en hulle het hulle self verslaan. Ek wil vir u sê, diebares, daar is krag in gebed. Daar is krag in gebed. As jy iets moet doen in hierdie seisoen, en wat jy moet bewaar in hierdie seisoen, is dit die gebedslewe. Bewaar die gebedslewe. Paulus sê, hy sê, kom nie met elegant words nie, maar kom met die demonstrasiekrag van die Heilige Gees. Hoe word die krag van die Heilige Gees? Hoe kan ons die demonstrasiekrag ervaar? As wanneer ons in gebed is saam met die Here. Ek wil vir sê, daar is krag in gebed. Bid gedurig, sonder ophou, in alle omstandighede, moet u bid. Amen. My laaste punt, diebares, voed die gees meer as die vlees. Hier sê Jesus vir hy sê, die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Nou jare terug, deel 'n vriend van my, wat oorlede is, hy deel hierdie verhaal en hy sê, daar was 2 hondjies gewees, 'n witte en 'n swart hondjie. Hy sê, en die baas het altyd die swart hondjie meer kos gegee, as wat hy die wit hondjie gegee het. Het kan aan die ander kant om wees ook, het die wit hondjie meer kos gegee, as wat hy die swart hondjie meer kos gegee het. En op die ouende van die dag, het hy die vraag vir ons gevra, wat het ons gedink, watter hond sal meer uitstaan, as die een en die ander. En outomaties is dit die een wat die meeste kos gee. Net so in hierdie geval, diebares, wil ek sê, die een wat hier die meeste voed in hierdie seisoen in die lewe, die een wat hier die meeste voed in hierdie seisoen, as die een wat gaan uitstaan bo die ander een. Dis hoekom Jesus vir die disippels sê, hy sê vir hulle, hy sê, waak daarteen. Hy sê, want die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Ek wil vir sê, diebares, maak jy vol met die Heilige Gees, maak jy vol met die gees van die Here binne in u. Ek wil vinnig dit opbreek. Kom ons kyk, wat is die ding wat die vlees na vore bring? Die vlees, die rede hoekom die disippels nie die rede hoekom die disippels nie met Jesus kon waak nie, as omdat hulle moeg was. Hulle was moeg in die gees gewees. Hulle was moeg. Nou die eerste ding wat die vyand wil doen met ons, in ons vlees, hy wil ons moeg maak. Nou wanneer ons moeg is, kan ons nie lekker besluite maak nie. Ons kan nie lekker dink nie. Ons kan nie lekker dinge deurdink nie. Ons kan nie lekker onderskei nie, want hy het ons moeg gemaak. Het jy al gesien, wanneer jy moeg is, dan kan niks loop lekker rondom jy nie, want jy kan nie klee het dit, kan nie dink nie. Nou, die disciples was moeg, en dit is die rede hoekom hulle die klee het dit kon gedink het nie. Die disciples was moeg, en dis hoekom hulle nie kon waaksaam met die Here nie. Nou, ek wil vir sê, kind van die Here, baie kere wil die vyand ons moeg maak. Nou, wat die werke van die vlees is moegheid, en baie kere wil die vyand selfs ons besig hou, sodat ons moeg moet word. Nou, ek wil vir sê, as daar 'n ding is wat u in die vlees, wat u moet aflê, dat u moet nie moeg word nie, kind van die Here. Dit is die taktiek van die vyand. Die vyand wil vir u moeg hê. Die vyand wil hê u moet aan die slaap wees. So wanneer u moeg is, maak u nie regte besluite nie. U kan nie regte dinge deurdink nie. U kan nie regtig dinge probeer uitredeneer nie, because u is moeg. En wanneer u moeg is, kan u nie klee het dit, kan u nie dink nie. Net wanneer 'n mens moeg is, dan vertrou 'n mens baie kere op 'n mens se eie insig. Wanneer 'n mens moeg is in die vlees, dan vertrou 'n mens op dinge wat vir ons gemaklik is. Ons vertrou op dinge wat vir ons kan voel dat ons is in
beheer, en dit is die plan van die vyand. Hy wil hê jy moet steun op jou eie insig, nadat die Bybel ons leer, en hy sê, steun nie op jou eie insig nie, maar maak alles en ken die Here in al jou weë, en dat die Here sal jou paaie vir jou gelyk maak. Ek wil u bemoedig vanmôre, kind van die Here. Ek wil vir u sê, die vlees is 'n ding wat wil hê dat u op u eie insig moet staatmaak en nie op die Here moet vertrou nie. Ek wil vir u sê, dierbares, moenie op die eie insig steun nie. As jy moeg is, dan moet jy rus. Want dit is 'n ding wat die vyand nie wil hê. Hy wil nie ons moet rus nie. Hy wil ons moet so in moegheid wandel, sodat ons foute moet maak en ons besluite nie reg moet loop nie. Ek wil vir u sê, dierbares, kom ons kyk vandag. Ek maak klaar, dierbares, ek kom na einde toe. Ek wil vir u sê, dat kom ons kyk, wat is in die gees? Wat wil die Gees sê? Wat moet ons doen in hierdie seisoen? Die Gees wil hê, ons moet totaal afhanklik wees van die Here. Dit is wat die Gees van die Here wil hê. Die Gees van die Here wil ons totale afhanklikheid moet teenoor die Here wees. Waar die vyand wil hê, ons moet op ons eie insigte staat maak, wil die Gees van die Here hê, ons moet totaal afhanklik wees van die hand van die Here, van die voorsiening van die Here, van die provision van die Here, van die deurbraak van die Here, want die oorwinning is uit die Here uit. En die vyand wil hê, ons moet dit mis, maar as ons in die Gees wandel, dan openbaar ons die afhanklikheid teenoor die Here. My laaste punt, die vlees gee ons die krag om die vyand te weerstaan, sodat hy van ons kan wegvlug. Ek wil nie vanmôre bemoedig, kind van die Here, as jy jou eie gedagtes, as jy jou eie kragte, as jy hoe slim jy is, en hoe jy dinge kan doen, wat die vyand kan weerstaan nie, maar dit is net die Gees van die Here, dit is net die krag van die Here, dit is net die afhanklikheid van die Here, wat sal maak, dat hy die vyand kan uitoorlê, wat hy die vyand kan weerstaan, want as die Gees, dat is hoekom die Here sê, hy sê die Gees is gewillig. Ek wil sê, jy moet die Gees werk, doen Geeswerk, vul die Gees met die krag van die Here, sodat wanneer die moeilike tye kom, sodat wanneer die aanslag van die vyand kom, sodat jy dit kan weerstaan, want jy is vol van God se krag. Mag die Here ons help in hierdie seisoen om vol van God se krag te wees, sodat ons die Gees van die Here kan vul, en sodat ons die duiwel kan weerstaan. Kom ons bid saam. Vader, ek eer U vanmôre. Ek loof U vanmôre vir elke luisteraar. Ek loof U vanmôre vir elke persoon wat ingetune het, Here. Ek bid, Here, dat U hulle sal help, Here, en die krag gee, Here, om te kan weerstaan teen die aanslag van die vyand. Here, dat ons altyd weer sal waaksaam wees, altyd weer sal bid, Here, en altyd weer, Here, die Gees sal voorgang gee in ons lewe, my Vader. So bid ek, Here, dat U elke persoon moet aanraak, Here. Raak hulle families aan, my Vader, en gee hulle die krag van die Here, as ek dit bid in Jesus naam, met baie, baie danksegging. Amen en amen. Die Here seën U. Thanks for watching with us. We really hope that you were encouraged through the word that was shared. If you would like to hear more, please subscribe to our YouTube channel, as well as following us on Instagram and Facebook.